Goeiedag broers en susters, baie welkom by vandag se erediens. Kom ons haal lekker diep asem, kom ons ontspan en kom ons onthou hoekom ons vandag hier is. Ons Here, ons vra vandag as U gemeente dat U ons harte sal kom aanraak deur vir ons moed en hoop en krag te gee, Here. Help ons om vandag te kom skuil in U woord en om ook daardeur verryk en versterk te word, sodat ons die wêreld rondom ons kan verryk en versterk. Amen. Ons lees vandag uit Psalm 27. Ek het dit hier op bladsy 573 in die Ou Testament. En ons lees vers 15 tot 1, Psalm 27. Van Dawid. Die Here is my lig en my redding, vir wie sal ek vrees? Die Here is die toevlug van my lewe, vir wie sal ek bang wees? As kwaadenaars op my toesak om my lewendig te verslind, ja, my teenstanders en my vyande, struikel hulle self en val. Al sou 'n leer teen my laar opslaan, sal my hart nie bang wees nie. Al sou 'n oorlog teen my uitbreek, sal ek nogtans bly vertrou. Een ding het ek van die Here gevra, en dit sal ek bly nastreef, om al die dae van my lewe in die huis van die Here te woon, om die lieflikhede van die Here te aanskou en daaroor na te dink in sy tempel. Ja, hy steek my weg in sy skuiling op 'n dag van onheil. Hy verberg my in die beskutting van sy tent. Hy tel my hoog op 'n rots. Daarom is my kop hoog bo my vyande rondom my. Ek wil met uitroepe van vreugde offers bring in sy tent. Ek wil sing, ek wil die Here besing. Luister tog, Here, na my stem wanneer ek roep. Wees my genadig en antwoord my. My hart echo U woorde. Julle moet my teenwoordigheid opsoek. U teenwoordigheid, Here, soek ek op. Moet U gesig nie vir my verberg nie. Moet U diensknegt nie in toorn wegwys nie. U was my helper. Moet my nie verstoot of verlaat nie. God wat my red. Selfs al verlaat my vader en moeder my, die Here sal my aanneem. Here, leer my pad en lei my op 'n gelyk pad vanweë my vyande. Moet my nie oorgee aan die begeerte van my teenstanders nie, want vals getuies het teen my opgestaan en hulle blaas geweld aan. As ek daarom nie geglo het dat ek die goedheid van die Here sal beleef in die land van die lewendes nie. Wag op die Here, wees sterk en hou moed. Ja, wag op die Here. Ons lees net tot sover. Mag die Here elkeen seën wat die woord hoor en ook daaraan gehoor gee. Vir wie luister ons? Die generaal klim op die bus. 'n mannetjie daar deur agter spring op en salueer. Die generaal erken die man so vaagweg as een van die korporale. Nie een van hulle is aan diens of in hulle uniform nie, maar hy sê vir hom om te gaan sit. By die volgende stop is dit dieselfde storie. En die generaal sê weer, jy kan maar regtig gaan sit. Toe dit dan die derde keer gebeur, bus stop, korporaal spring op, salueer. Toe raak die generaal geïrriteerd. O seun, jy hoef regtig nie elke keer op te staan en te salueer as ons stop nie. Korporaal sê, ek wou afklim generaal, my stop was al daar aan die ander kant, toe jy opgeklim het. Na wie luister ons? Een kenmerk van die psalms wat baie goeie Christene uitvang, is hierdie geweldige nydigheid. Hier's 'n afgunstigheid en 'n haatlikheid in baie van die psalms. Dis nie hoe Jesus ons leer nie, en ek dink ook nie dis hoe die Heilige Gees ons lei nie. Maar vir die sprekers in baie van die psalms is dit tog te lekker om hulle te verlekker in ander se leed. Selfs in almal se gunsteling psalm, Psalm 23, is daar die ou steekie. U dek vir my 'n tafel voor die oë van my teenstanders. Dis nie mooi nie, is dit? En tog kry ons dit so baie. Dis nie baie evangelies nie. Ongelukkig is dit 'n baie menslike belewenis. Baie mense het al so gevoel. Baie van ons het al gevoel,
ons kry dit nou van alle kante af, en as daai mense net 'n slag kan voel soos wat ons nou voel. En of dit nou so is of nie, ons belewenis daarvan maak dit werklik vir ons. Psalm 27 verf ook met 'n baie breë kwas as dit kom by vyande. Daar is kwaadoeners en voornemende moordenaars. Ons kan dink aan kriminele. Daarso is die leer wat laar opslaan teen ons. Dit kan ons dalk vandag aandink as 'n buitelandse mag. Miskien is die vals getuies waarvan die Psalm praat, dalk ons kompetisie op sosiale of finansiële vlak. En selfs ons eie familie, sê die Psalm, my vader en my moeder kan my verlaat. Daar is 'n Franse toneelstuk met die titel Geen uitgang, geskryf deur Jean-Paul Sartre. Ek is nie Frans magtig nie, ek dink dis hoe jy sy naam sê. Dit gaan oor 3 karakters wat hulle hiernamaals saam deurbring. Hulle beland in die hel, en in die hel is hulle straf om net in mekaar se geselskap te wees vir altyd. Na hulle dood werk dit so dat watter opinies hulle ook al gevorm het in hulle leeftyd nie kan verander nie. So dit wat hulle van mekaar dink, kan ook nie verander nie. En op 'n stadium sê een van die karakters, hel is ander mense. Sartre probeer nie sê dat alle mense onsmaaklik is, dat alle mense boos is, of dat ons alle mense moet vermy nie. Dis nie wat die toneelstuk probeer sê nie. Maar vasgevangene verhouding wat nie kan verander nie, wat nie kan verbeter nie, wat nie eers vir my kan word nie, dit is 'n ander storie. Dit is nie altyd so dat die mense wat ons dink ons wil bykom, hulle mense in het vir ons nie. Dis ook nie so dat ons altyd so onskuldig is as iemand dan 'n negatiewe beeld het van ons nie. Maar almal wat al in 'n ongesonde verhouding was, of dit nou 'n vriend is, of dit nou 'n familielid is, of dit nou 'n romantiese maat is, almal van ons weet, so 'n ongesonde verhouding is 'n onaangenaamheid. Jy kan nie wegkom daarvan nie. Dit sit so styf vas aan jou, en dit trek so styf om jou keel. Vir wie luister ons, as dit voel of almal teen ons is? Gelukkig vir ons, is ons nie wilde diere nie. Ons is nie eers huisdiere nie. Meeste diere, as jy hulle in 'n hoek vasdruk, sal hulle jou byt, hulle sal jou krap, of hulle sal weghol. Af en toe sal my langhaar kat, Jack, 'n klossie in sy stert kry, dan moet ek daai klossie uitkry op een of ander manier. Ek was al voor weggehol, en ek was al gekrap en gebyt van Jack maak soos wat Jack wil. Dis waar van diere. Dis die klassieke veg of vlug. Nou gebeur dit, dat soms voel ons ook, ons is nou in 'n hoek ingedruk, ons is nou op 'n plek waar ons nie wil wees nie, ons is nou in 'n situasie wat ons nie wil hê nie, mense is teen ons. In ons geval voel ons dalk nie dat dit roofdiere is nie, maar dit voel dalk vir ons soos roofmense. En dan wil ons ook ons rug krom trek, of ons kloue uithaal. Partykeer vlug ons, en dan vind ons dat die probleem nie verdwyn nie. Partykeer verdwyn dit, baie kere nie. Ander kere veg ons, en dan vererger ons die probleem, en as ons goed genoeg terugveg, dan lei ons getuienis as Christene skade. Dis nie hoe Christene optree nie. Maar wat doen ons spreker in Psalm 27? Ou letterkunde het 'n snaakse verskynsel, waar hulle die belangrikste temas dikwels nie herhaal nie. Vir enige iemand wat al radio geluister het in die afgelope 30 jaar, is dit onmoontlik om te dink dat iets nie herhaal word nie. Ons hoor, jy is my liefie, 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 love, liefie. Dis wat ons hoor. En die punt wat die kuns wil maak, kuns natuurlik losweg daar gebruik, is dit wat herhaal word. Dit wat jy beklemtoon is dit wat jy herhaal. Dis wat ons gewoond is aan om te hoor. Antieke kunswerk gaan dikwels in die teenoorgestelde rigting. Hulle herhaal alles, behalwe dit wat hulle eintlik wil sê. Dit wat in die middel staan van die groot stuk
teks is eintlik die punt daarvan. So as ons nou die verse van Psalm 27 volgens 'n tema sou indeel, dan kry ons dalk miskien iets wat lyk soos die volgende. Die Here is goed. My vyande wil my bykom. Ek wil doen soos wat die Here beveel. My vyande wil my bykom. Die Here is goed. So alhoewel Psalm 27 uit 'n lofpsalm is tot eer van God, gaan dit nie net in die abstrak oor hoe groot en hoe wonderlik die Here is nie. Dit gaan ook nie eers in die eerste plek oor vyandskap nie. Hierso lê 'n begeerte om die Here se wil te doen, om te luister na die Here, om te weet wat die Here se wil is en om dit dan te doen. En dis die tema wat nie so dikwels herhaal word nie. Dan moet ons vra, is dit nie dalk wat die Psalm wil sê nie? Psalm 27 letterkundig is ook geweldig kunstig. Hierso in die middel is ek wat die Here se wil graag wil gehoorsaam. Rondom my is die vyande, soos wat ons ook lees, hulle is rondom my, maar dan literêr gesproke rondom hulle is die goeie, die heilige, die almagtige Here. So ons sou kon sê die struktuur van die Psalm maak die voorstel dat al voel ek hoe omring deur my kwaaddoeners, hulle is nog meer omring as ek deur God. En in die middel hiervan, wat lê binne in die waarboel van vyandskap? Wat wil die persoon doen hierso? Die persoon soek die wil van die Here. Die kerkhervormer Martin Luther was baie erg hieroor gewees. Hy het gesê dat hoe besiger hy gaan wees daai dag, hoe meer tyd het hy nodig sodat hy langer kan bid. En dit klink teenproduktief, nie waar nie. As ek nou 'n uur of selfs 'n halfuur of dalk net 'n kwartier kan afsny deur nie te bid nie, dan het ek mos nou meer tyd om die dringende sake af te handel. Maar dit werk nie so nie. Luther het verstaan, die Here gee vir ons 'n insig en 'n helderheid en 'n moed, soos wat niemand anders kan nie. Ons is in 'n geweldig bevoorregte posisie. As ons glo in Jesus, dan woon die Heilige Gees in ons. Ons is nooit te sondig om te bid nie. Ons is nooit ontydig vir die Here nie. Ons het die geweldige uitnodiging om enige tyd van enige dag te kom skuil in die Here. So dan moet ons vra wat ons wil doen. Wil ons vir onsself luister? Ons met ons beperkte planne en vermoëns? Of wil ons luister na die Here? Nou kan ons ook vra, hoe skuil 'n mens dan nou in die Here? Die leesstuk eindig ook met die raad wag op die Here, wat baie dieselfde sê. In die Hebreëus beteken dit letterlik, wees op die uitkyk vir die Here. Maar hoe wag mens op die Here? Toe ek in matriek was, toe het een van Robertson se predikante spesiaal die een maandagoggend vir ons kom bid. Hy sê vir ons dat as ons beste gaan doen, dan gaan ons broeke stikkend raak op die knie en op die bas. Dit raak op die knie stikkend van al die bid en op die bas van al die studeer. Hy was nie verkeerd nie. Maar ek dink Psalm 27 se wag op die Here werk dalk met 'n ander hoek. Ek dink die vraag waarmee Psalm 27 ons baie kan help, is die vraag, waar is my aandag? Waarna kyk ek? Loer ek oor my skouer of slaan ek my oë op? Na wie luister ek? Luister ek na mense wat rondom my saamdrom? Of luister ek na die Here? Nou moet predikers baie versigtig wees, altyd. Om nie vir mense te beloof, hulle gaan altyd hulle sin kry nie. Dit werk nie altyd so nie. Die Here kan enigiets doen, maar alles gebeur nie altyd soos wat ons wil hê nie. En ek dink ook nie dis die belofte van Psalm 27 nie. Toe my eerste en tweede paas siek geraak het ek natuurlik vir hulle gebid. Hulle het nie gesond geraak nie, maar die Here het my gesond gemaak nadat ek hulle verloor het. Die Here het my binneste weer genees. Ek kan nie noodwendig vir almal sê hoe dit in hulle lewe lyk om te skuil in die Here nie. Ek is seker daar's duisende maniere vir elke mens op aarde. Maar
Wat ek wel kan sê, is ek kom gou genoeg agter, as ek 'n bietjie skuiling nodig het. Wat vir my help is om stil te raak by die Here. Om te wag op die Here is vir my om stil te raak by die Here. Ek gaan vir julle 'n geheim vertel. Ek het al baie opgesien teen geloofsgewoontes en ek is nie die enigste predikant wat al so gevoel het nie. Party Sondae, ek het sleg geslaap, katte het weer geraas, baie min slaap in, gaan maar aan. Partykeer om Dinsdagoggend se Bybelstudie Maandag aan te skryf, trek my partykeer so 'n bietjie blou, want wat sê ek nou die week? As die Here my dalk in 'n ander tyd roep tot stilstand, dan protesteer ek baie keer, maar ek wil nog, of ek wil liewer. Maar hierso is nog 'n geheim. Ek was nog nooit in my lewe spyt dat ek doelbewus tyd met die Here gehad het nie, nog nooit in my hele lewe nie. Op enige plek waar mense saam die Bybel lees, daar gebeur iets wat 'n mens nie kan beskryf nie. Daar kom iets los in 'n mens se gees. Elke keer wat ons gedagtes stil genoeg raak, net 'n slag om die Here te hoor, daar is 'n wonderwerk. Ek dink waar goeie gelowige mense baie keer die hart van geloofsgewoontes mis, is om van dit nog 'n werk te maak. Ek moet gou bid, sodat ek kan aangaan met die res van my dag, of sodat ek kan eet. Ek moet wijksbijeenkomste toe gaan, anders gaan dit sleg lyk, anders bring ek nie my kant nie. En ek gaan nou vir julle sê, dit is heeltemal moontlik om die Bybel te lees vir 2 ure, sonder om enige iets te hoor by die Here. Dis omdat ons gedagtes besig is, en dis omdat ons geloof dan werk word. Dan help my geloofslewe net nog iets wat ek moet afhandel in 'n dag wat al klaar so vol is. Dan help dit baie met. Nou geloof en disippelskap, dis 'n bietjie werk, maar dis lekker werk. Moenie dit sien as iets om klaar te kry nie. Sien dit as 'n stuk wegkruipplek, of as 'n wegkomkansie. Ek het al die tyd vandag om al die ander goed te doen, maar hierdie is my tyd. Hierdie is die Here se tyd. En ons doen dit om die Here te beleef en om aangeraak te word. Want as ek dan daarna rondom my kyk, dan sien ek dit as iemand wat nuwe krag by God ontvang het. En die Here nooi ons opnuut uit vandag. Kom, kry vir jou moed, kry vir jou vrede by die Here. Hoekom? Want as ek vir God luister, dan kyk en luister ek anders na die wêreld. Amen. Ons Here, ons leef in 'n gejaagde wêreld. Ons hier in Victoria Wes moet baie keer op verskillende plekke baie ver weg van mekaar wees. Baie mense se dae begin voor sonop en maak lank na son onder klaar, Here. En daar's soveel plekke wat elkeen 'n pond vleis van ons eis, Here. Omdat ons so min is in die gemeente. Meer maar ons vra daarom dat U ons 'n waardering sal gee vir daai tyd. Dat ons net voor U voete kan kom sit, in watter vorm ook al. 'n Tyd wat ons op sy sit, wat U sin is, waarin ons ook herlaai en verskerp word, en waar ons dalk opnuut sien waar U ons wil gebruik. Baie keer lyk dit dalk vir ons asof daar so baie mense teen ons is, maar baie keer is dit net misverstande, baie keer dink ons maar net ons het vyande, en dan is dit eintlik nie die geval nie. En dan is ons weer onsself kom vind by U. Dan kom ons agter, die wêreld is eintlik baie mooier as wat ons gedink het. Help ons om ons krag te vind in U, ons Here. Amen.